Hallo almal, ek het 'n prys vir julle. 'n Nuwe superkragtige motor. Sjoe! Ek het nog altyd hiervan gedroom. Nie pink nie. Wie dit al die beste teken, sal dit kry. Wel, ek moet probeer om 'n baie oulike en pink motor te teken. Ek wil regtig wen. Hier is die buitelyn. Perfek. Kom ons voeg nou 'n paar kleure by. Ons moet dit laat lyk soos die oorspronklike motor. Sjoe, cool! Ek hou nie van pink nie. Maar ek sal 'n motor teken. As ek wen, sal ek dit in my gunsteling swart kleur verf. Goed. Alles is gereël. Ek sal dit doen. Natuurlik sal ek nie 'n pink motor maak nie. Ek sal dadelik die motor van my drome teken. Met groot swart wiele. En alles anders is ook swart. Ja, dit lyk meer daarna. Ek sal wel 'n paar besonderhede byvoeg. Oh. Goed, Wednesday. Uh-oh. Come on! Oh, tyd is verby. Wednesday, het jy swart motor? Dit moes pink gewees het. Ah, Enid. Wat van jou? Dis nie regverdig nie. Wys my. Wat dink jy? Hey! Wel gedaan. Pragtige motor. Jy is die wenner. Hoera! Wel, hier is my nuwe motor. Ugh, ek klim in, maar my bene pas nie. Help! Oh! Wag, ek het aan iets gedink. Dit is cool. Kom ons gaan. Hierdie is 'n portaal na die wêreld van lekkers. Hoe ongewoon. Ek wonder wat is daar binne. Sjoe. Wat doen ek? Jy kan begin teken. Gaan voort. Goed. Ek sal blou blomme en 'n pink deur maak. Mooi. Die dak is al die kleure van die reënboog. Ek is reeds mal daaroor. Kom ons vergeet nie van die lekker goed nie. Dit is ongelooflik. Wednesday, waarmee het jy voornag gekom? Ek hou daarvan om met 'n 3D-pen te teken. Hou nie regtig van pannekoekdeeg nie. Alhoewel, hierdie keer het ek dit sleg gedoen. Ons moet dit weer doen. Oh, my hare! Ek dink dit sal hierdie keer beter wees. Goed, begin met groen. Wag, wat? Stop, die tyd is verby. Oh nee, Wednesday. Dit lyk nie reg nie. Enid, dis jou beurt. Net 'n sekonde. Draai dit om. Sjoe! Dit is wonderlik. Prys gaan aan jou. Drukkies, Wednesday. Ek is jammer, ek het vergeet. Sien jou binnekort. Dis so cool hier. Riese lollipops, sjokoladeeiers en dis alles myne. Daar is selfs 'n kougomboom. Jippie! Oh. Die dak is spookasem. En die deurhandvatsel is 'n donut. Wat 'n heerlike maaltyd. Ek sal hierdie marmeladebeer ook probeer. Sjoe! 'n Eetbare pot. Dit is gemaak van sjokolade. Oh. Dis 'n fees. Ek wonder wat is binne in hierdie sjokoladeeier. Soet strooisels. Ek is mal daaroor. Goeieste, hierdie is die hemel. Ek kan nie ophou nie. Alles is so heerlik. Lekker! Oh, dit lyk of ek nie die krag het om klaar te eet nie. Oh, ek moet. Oh, rus. Ek bied aan julle aandag 'n Barbie pop. Begin. Oh, sy is so groot. Hoera! Sy is pragtig. Gaan voort. Let's go! Wel, ek sal met die pink kleur begin. Ek sal nie tyd hê om die hele Barbie te teken nie, so ek sal die kop teken. Mooi. Ooh! Wednesday, hoekom doen jy niks nie? Ek hou nie van Barbie nie. Dit sou beter wees om 'n draak of 'n zombie uit te gee. 'N Goeie gedagte. Ek sal 'n tekening maak wat almal sal skok. Dit gaan 'n pink zombie doodskies wees. Ons moet 'n paar bene byvoeg en oë. Wag tot jy die resultaat sien. Perfek. Kom ons sit alles aan mekaar. Ongelooflik. Kyk daarna. Klaar. Ek is ook klaar. Hou op daarmee. O, oh, wag, sy kan nie meer teken nie. Enid, is jy gereed? Wat? Cool. Cool. Ek herken 'n Barbie. O, oh, goeieste. Oh my God. Wednesday, kom nou. Dis nie 'n zombie nie. So Enid wen. Hoera! Sjoe, Wednesday! Ek is so gelukkig. Hallo, kom ons wees vriende. Hallo, kom aan. Sy praat. Cool. Wat? Kan sy praat? Ek wil ook een hê. Ek en Barbie sal beste vriende word. Kom ons drink tee. Oh. Is dit leeg? Goed. En toe sê hy hy is lief vir my. Kan jy jou voorstel? Sjoe! What? Wednesday, kyk. Hallo almal. Hoe hou julle van die vleiende piering? Cool. Wie dit ook al die beste teken sal dit kry. Dis reg. Jy gaan my nie wen nie, Wednesday. Ons sal sien daaroor. 'n Vleiende piering is baie cool. Ek het nog altyd gedroom om ruimte toe te gaan. Daar sal 'n kapsule met buiteaardse wesens wees en 'n ring om dit. Ek gaan alles perfek doen. Kom ons kleur dit in. Sommige besonderhede. Ongelooflik. What? Sjoe! Ek moet beter doen as Wednesday. Alhoewel dit moeilik is. Rooi is wonderlik. Dit is te buitelin. Dan 'n paar besonderhede. En kom ons vul alles met deeg. Nie 'n meesterstuk natuurlik nie, maar dit sal deeg. No. Wednesday, wat? Oh. Oeps, tyd is verby. Kom ons begin met Enid. Wat? Hierdie is 'n baie snaakse vleiende piering. Wednesday? Bravo! Wel, kom hier. Ek sal vir jou jou prys gee. Dankie. Bye, Enid. Kom ons kyk. Ek kan helikopter vlieg, so ek kan beslis 'n vleiende piering hanteer. Bye bye. Kom ons gaan. Totsiens almal. Waar is ek? Hierdie planeet is soortgelyk aan Mars. Ek wou nog altyd op hierdie planeet woon. Daar is soveel vrye ruimte. Oh. Oh, En hier is die buiteaardse wesens. Groete aan julle. Hallo! Wil julle dans? Herhaal dan na my. Mooi almal. Wel, hier is jou nuwe prys, 'n robothond. Dit kan selfs toertjies doen. Dit is wat ek nodig het. Oh, amper vergeet van die tyd. Kom aan, meisies. Kom ons wens almal sterkte toe en begin. Die belangrikste ding in hierdie tekening is om 'n goeie en duidelike buitelyn van die hond te maak. Dan sal dit pragtig uitdraai. In kleur van alles. Cool. Kyk dan nou, Wednesday. Nie sleg nie, maar ek dink 'n 3D-pen sal dit beter hanteer. Ek kan ook 'n robot maak. Nou ja, nou ja, nou ja. Maak elke detail apart. Nou sit ons dit aan mekaar. Hoera! Dit is amper gereed. Klaar. Oh. Oh, is jy klaar? Wednesday, jy begin. Uitstekend. Wel gedaan. Enid, hoe gaan dit met jou? Oh, hoe soet. Weet jy wat? Julle wen albei. Hier is julle prys. Wees versigtig daarmee. Wednesday? Kom ons doen dit. Haha, laat my speel. Hi! Gee my die afstandbeheerder. Au! Oh, wat 'n jammerte. Die robot is nou stukkend. Moenie ontsteld wees nie. Ek sal dit probeer regmaak. Hoe hou julle van die nuwe rok? Wie dit ook al die beste teken, sal dit kry. Yes! Terloops, dit verander van kleur. Ha, ek weet, redelik cool. Wel meisies, tyd loop. Maak gou. Wel, om te wen, moet ons ons verbeelding aanskakel. Dis reg. Ek het 'n rok op die pop. Ek kan dit neem. Oh, dit sal vir my deug. Wonderlik. Die vorm is daar. Nou moet ons daarom gaan. Ja! Dit sal 'n pragtige pannekoek wees. Interesting. Oh! Waar is my Barbie? Wednesday, gee dit terug. Dis myne. Oh! Jy het my rok stukkend geskeur. Ek is jammer. Waarna ruik dit? Oh, brand! My pannekoek is aan die brand. Oh, ons moet dringend die brandknoppie druk. Hier is dit. Help! Wie het die water oopgedraai? Nee! Ons is nou almal nat. Die taak word gekanselleer. Brand is gevaarlik.